Jy luister na Patmos Studio en dis lekker om vir jou by jou te wees vandag. Ons gesels vandag met Gert Kotse. Gert, amazing ding wat gebeur. Jy is besig om deur die land te toer. Ek het jou vandag ingekry net. Jy het 2 ure gery net vir hierdie onderhoud. Baie dankie. Maar ek wil vir jou weet, jy doen iets regs in die land. Want mense kontak my en sê, die onderhoud wat jy met daai man gedoen het, ons was by die kursus, dit werk, ek is gesond, praat met my. Wat is jy besig om te doen? Dis Bybels, maar jy doen dit op die Bybelse manier en dit begin werk. Ek leer mense om te vergewe. Ek leer mense om hulle self te vergewe, om God te vergewe en hulle naaste te vergewe. En dis die nuwe gebod wat Jesus vir ons gegee het. Dis eintlik so maklik. Vertel my wat gebeur in die klasse. Kom mense vry, kom mense gesond? Ek leer ons in die klasse, ons doen konferensies of en as mense my daar wil hê, kan hulle my altyd nooi. Ons leer hulle wat in die brein aangaan, ons leer hulle hoekom ons liggaam reageer en siek word, en dan leer ons hulle om die toksiese gedagtes uit hulle koppe uit te kry, en gewoonlik gaan dit dood eenvoudig oor vergifnis. Maar sê nou gou vir my, stop nou net daar. Is dit nou regtig so, want ek kan dit nou nie glo nie. Vooral van die mense wat gesond geword het. As ek nou vir Piet, Jan en Koos, ek kyk, ek kan hulle nie handel, kyk, Piet het R80,000 van my gesteel. Koos het ingebreek en uit my kind doodgeskiet. En Jan, sy vrou, het rondgekyk en toet hy nou vir Pietie, verstaan jy? Die belangrikheid, en ek moet al my mense vergewe. Die belangrikheid wat ons vir mense moet leer is, wie is die vijand? Die vijand word beskryf in Efesiërs 6 vers 12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, ons stryd is teen die bose geeste in die lig. Dis waarmee Efesiërs 6 vers 12 stop. Maar kan die goede jou regtig siek maak? Tuurlijk kan jou siek maak. Hulle geef jou gedagtes, asof dit jou gedagtes is. Hulle kom na my toe en hulle sê, hallo Gert, ek is Gert. Hy kom nie na my toe en sê, hallo Gert, ek is die duivel nie. So hy kom na my toe, hy geef my in eerste persoon een gedagte van, dit wat ek gedoen het, was nie goed genoeg nie. Nou het ek baie geleer van dat ek het gedoen het, so eerste van alles, toe ek dit gedoen het, het ek het toch gedoen met die beste van my vermoë, daai jare, toe ek dit gedoen het. So eintlik het ek die beste gedoen met wat ek toe geweet het. Ek het nie geweet daar is goed in die gees wat my beïnvloed nie, ek het nie geweet daar is goed in my voorgeslagte wat my beïnvloed nie. So goed wat jy sê en goed wat jy doen, het 'n definitiewe houvas en 'n legal right. Absoluut, Satan. En dit wat jy voorgeslagte gedoen het, as jy nie om vergifnis gevra daarvoor, dis die eerste deel. Eerste deel volgens wat baie belangrik is om gesond te word, raak ontsla van alles wat teen jou tel in die gees. Dis met ander woorde, jou onbeleide sondes en jou voorgeslagte onbeleide sondes. Bitterheid, haat, kwaad, even offense. Alles wat hulle verkeerd genoeg. Kan offense jou siek maak. Tuurlijk. En waar hulle behoort het, so dis die bevryding gedeelte. Ek het geleer dat dit wat nie belei is nie, is soos een blokkasie, dis soos een muur. Bevryding gaan jou nie noodwendig gesond maak nie, maar as jy nie om vergifnis gevra het vir die Here oor wat jy voorgeslagte en wat jy gedoen het nie, dan sit 'n blokkasie vir genesing. As die blokkasie weg is, beteken dit nie jy gaan genees nie. Dan moet ons werk met die toksiese gedagtes in jou brein. Want die toksiese gedagtes in jou brein skuif verskillende goed af. Ek noem het sommer hulle skuif gif af. So as jy met die toksiese gedagte sit, bitterheid, onvergewensgesindheid, al daai goed, teenoor wie ook al, wat ook al, dan word daar gif afgeskuif. Dis nou baie kort, as jy die hele ding wil lees, dan jy regtig nou die hele lesing bywoon. Ja. En as dit afgeskuif word, word jy siek. En solank as wat daai toksiese gedagte toksies bly, so ons moet 'n manier kry om dit wat in ons breine aangaan, op 'n ander manier na terug te kyk. Daar, die voorbeelde wat jy genoem het, hy het jou kind doodgemaak, dis die moeilikste een wat ek in my lewe nog gekry het, is waar kinders doodgemaak is. Dan moet ons leer, die persoon wat dit gedoen het, is beïnvloed deur goed in die lig. Hy is met ander woorde, deur Efesiërs 6 vers 12, se bose geeste in die lig beïnvloed. Dalk het daai goed, daai persoon wat dit gedoen het, gebruik om jou roeping, of die persoon met wie dit gebeur het, sy roeping te stop. Dis skaak, ja. Want as jy bitter is, omdat daar goed met jou gebeur het, kan jy nie doen wat die Here jou voorgeroep het nie. So dit beteken, jy kan nie jou destiny plan uitleef nie, want ergens along the way probeer jy reg lewe, jy doen al die regte dinge, jy gee jou tiende, jy is goed vir jou vrou en jou man en jou kinders en al die goed, en die volgende oomblik kom hierdie ou van die kant af,
maak jou kind dood, of steel jou goed, of breek jou goed, of een geweldige ding gebeur net, en jy moet daar overgewe, hy besef nie eers, hy doen al die goed nie, en jy sit met die sonde van wat hy gedoen het. Dis baie erger as die ou. Ja. Dis 10.000 keer erger. Maar kyk hoe slim is Satan. Hy gebruik dit om jou roeping te skaak. Daar is hy. Ek besef dit na die dag met a bang. Jy loop die reguit pad, die volgende oomblik kom Satan van die kant af, onverwags, en iets gebeur in jou lewe. En hy haal jou uit, so dat jy nie kan kom by wat God jou voorgemaak het. Is dit nie? Vir my is dit belangrikste, nie? Vir my is die belangrikste ding, is ek wil mense leer, hulle mag oud word. Hulle mag by 70 verby gaan, hulle mag 120 toe gaan, sonder seer, sonder siek, so dat hulle genoeg tyd het, om te kan doen waarvoor hulle gemaak is. En dan kom ons by, waarvoor is ek gemaakt? Ek weet nie waarvoor is ek gemaakt nie, ek weet nog nie wat is my skepingsdoel nie. Wat vir my verskrikkelijk lekker is, ek sien op 'n weeklikse basis mense wat gesond word. Ek het gisteraand vir Magda Steenkamp by my gehad. Mm. Sy is genees van... Haal een papierkie uit. Ek het aantekeninge gemaakt. Crohn's en ulcerated colitis. Wat dit is ongeneeslike siektes. Sy is gisteraand by my en my vrou, nou sê sy, nou wag sy vir haar uitsla, en terwyl sy vir die uitsla wag, kom haar dokter daar aan, en die dokter sê vir haar, hierdie is professor, dokter, so, en toe sal klomp dokters, wat saam is, toe sy die uitsla kry, en sy dag, hier is nou groot moeilikheid, en die dokter sê vir haar, hier is die uitsla, jy mekeer niks nie. Maar jy het dit gehad. Sy het dit gehad. En sy die bewyse van toe sy dit gehad het, en sy die bewyse van toe dit weg is. Maar sy was by jou kursus. Sy was by jou kursus gewees. Sy het geleer om nie altyd ten koste van ander haarself op te offer nie. Sy is 'n verskriklike nice mens. So sy wil altyd ander help. En sy wil altyd ander gehelp het ten koste van haarself. So sy het nie eers onthou, sy is oulik mooi en slim nie. Sy het altyd geleef vir ander in plaas van haarself. So, self haar, daai al die bitterheid en die goeders wat, self bitterheid, as jy nie van jouself hou nie, draai jou liggaam en hy maak jou allergies vir jouself. Ja, praat net gaan met my. Hoeveel uit 10 mense wat jy bedien, wat word genees en word genees van siektes? Almal wat luister. Tjoe. Wat 'n maklike antwoord. So maklik. En dit is reg, jy het resultate. Ja, dis... As ons kyk, die heel eerste geneesing wat was Mariette, wat my konferensies gereeld het in die begin, sy was allergies vir neute. En as jy allergies is vir neute en jy eet neute, dan trek jy lugweë toe en dan kan jy nie asemhaal nie, gaan jy dood. En ons het met haar vinnig deur die goed gegaan en op 'n stadium toer ons en ons is by die tannie in op Arabella en Mariette pikkie neete van die kossies af, en die tannie het vir Sarie resepte geskryf, ons het die grandste kos gekry, en sy eet die neete, ek sê van my, jy is allergies vir neete, en sy sê van nie meer nie, nou dis een ding wat my verskriklik pla, dis so normaal as ek het aanbied, dat jy kan gesond word, dat as jy ouens gesond word, laat hulle my nie eens weet nie, ek wil nie die eer heen nie, is God se eer, In Port Nolloth het ek 'n vreeslike lekker voorbeeld gehad, of ek sê vir die mense, hoor jy, as jy gesond word, laat my weet. En na die tyd kom hierdie dametjie by my aan, en sy sê vir my, pastor, onthoud jy my? En ek sê van, ja, ek onthoud jou. Sy sê, die eksema is gone, of nee, sy het genoem eksema. Die eksema is 3 maande terug, toe sit weg, ek kan weer skorrelgoed was, sonder om handskoene aan te trek. Nou, wat is lekker as om sulke goeders te hoor? So, dit is klein... alles wat die duivel op jou sit, as jy onvergewingsgesindheid het, of bitterheid, of kwaad, of haat. En die vrouwkie het dood eenvoudig, toe ek vir haar sê, sy moet kies om te vergewe, God haarself en die persone wat het gedoen het, het sy dit gedoen soos 'n kind. En 4 maande aan haar toe sy genees. Wow. En, soos ek sê, as hulle luister, word hulle gesond. Dis nie geloofsgeneesing of... waar ons bid vir 'n ou om gesond te word nie. Ons leer hom om dit wat verkeerd is in sy lewe te stop, die gedagtes wat verkeerd is in sy lewe, anders aan terug te dink, sodat sy eie liggaam hom kan gesond maak. God se perfekte wil oor gesondheid is nie dat ek en jy moet gesond word nie. Sy perfekte wil is dat ons nie moet siek wees nie. Wow. En dit staan in die woord. En baie mense dink, God laat die, of God laat maak jou siek. Nee, ek praat nou rug met iemand, ek sê van, hoorie, sy sê, sy het kanker, sy is op die laaste, sy sê, maar die Here kan nie hierdie kanker gesond maak. Ek sê, Satan het hierdie goed op jou gesit, so, hy kan dit genees. Nee, God kan nie hierdie kanker. Ja. Gert, hoe dink mense? Kom ons kanker, maak klaar. Kanker is een makkelijke een. Ons praat
praat, ons praat in die volgende program weer, maar sê gou vir my, wat doen jy? Jy gaan die hele land, kan mense jou nooi? Hoe ja, nee, ons, kursus, ons, wat gebeur? Ek het 'n nuwe hooforganiseerder Alet, wat graag wil hê ons met haar kontak, of graag wil hê julle met haar kontak. Ons was nou in die Kaap gewees na die eerste opname, en ja, ons het 'n klomp mense gesien wat gereageer het op die Patmos Studio se video, so ons prys die Here vir julle. So ja, ons wil graag gekontak word, ons wil graag hê mense moet gesond word, waar hulle ook al is. Ons kan altyd 'n plan maak om uit te kom, as ons genooi word, gaan ons meeste van die tyd. Wil jy gesond word? Wil jy uitkom uit die omstandighede wat jy is? Wil jy jou skepingsdoel voltooi wat die Here vir jou beplan het voor die grondlegging van die aarde? Kom ons kry klaar met hierdie gesukkel en pyn en woede en kwaad en bitterheid. Kontak vir Gert, so kursus is 'n hele Saterdag of 'n hele Sondag of 'n hele dag in die week, maak nie saak, jy kan kies. En jy vra nie geld daarvoor nie. Hy vra donasie en dan petrol geld as dit moontlik is. En wat vir so amazing is dat jou hart is reg. Alet Kombrink kan jy kontak by die nommer wat onder aan die skerm is en jy kan sommer nou vir haar sê, luister, kom, ons is hier in Timbuktu, of ons is hier op Hornsnek, of ons is op Gat sonder wal, of whatever. Ons het al geleer waar Skotse's rus. O my God, is daar so iets? Dit lyk soos 'n groot plaas. O my goodness. Hulle noem het 'n dorp, dis in Namakwaland. Daar is nie eens 'n kerk nie. Daar is 'n kerk. Gert, baie dankie, so gesels Gert Kutsie. En wat noem jy jou kursus? Godse reels. Godse reels. Tot en met volgende keer, tot ziens.